Ons gaan vanmôre aan en ons maak klaar vanmôre met die psalms. En as jy dit gemis het, as jy baie welkom om op YouTube te gaan kyk, het ons begin met psalm 1 en ons het 2 weke daarby stilgestaan by psalm 1 en laas week het ons gekyk na psalm 3. En vanmôre gaan ons kyk na psalm 51. Maar ek wonder wie van julle, as ek nou vanoggend sal sê, as jy nou so 'n bietjie gaan dink, wat 'n psalm is vir jou die wonderlikste? Ek dink meeste van julle sal sê psalm 23, want die Here is my herder en niks sal my ontbreek nie. Nee, baie van julle sê dis my favorite psalm. Of ander sal sê psalm 46, wat sê die Here is my sterkte en my my help. Of ander sal sê psalm 39, wat sê Here, die soek my en ken my binneste. So het baie van ons psalms waarvan ons hou, maar vanmôre kyk ons in psalm 51, wat 'n besondere sterk psalm is van al die psalms. En as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai en ons gaan kyk also net die eerste 12 verse van Psalm 51. En hy sê daarso, en dis nou Dawid wat hier skryf. En dan sê hy, vir die musiekleier in Psalm van Dawid, nou met ander woorde, as hy so iets sê, dan sit half in 'n gedig wat geskryf is met 'n ritme, maar Dawid het gehou van sing. Toe die profeet Nathan na hom gekom het, nadat hy Bethseba ingegaan het, sê hy vers 3, wees my genadig o God, na u goede tierenheid, delg my oortredinge uit, na die grootheid van u barmhartigheid, was my heeltemal van my ongeregtigheid, en reinig my van my sonde, want ek ken my oortredinge, en my sonde is altyd deur voor my, teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. Kyk, in u ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het my moeder my ontvang. Kyk, u het in welgevalle aan waarheid in die binneste, en in die verborgene maak u aan my wysheid bekend. Ontsondig my met hysop, dat ek kan rein wees. Was my, dat ek witter kan wees as sneeu. Laat my vreugde en blydskap hoor. Laat die beente juig wat u verbrysel het. Verberg u aangesig vir my sondes en delg uit al my ongeregtighede. En dan Jesus is 'n teksvers wat ons almal ken. Ons sing het ook. Skep vir my 'n rein hart, o Heer. En gee op niet in die binneste van my hart 'n vaste gees. Tot sover. Nou vanmôre dink ek sit hierso heel wat sê in jou hart voel jy, jy weet jy het iets gedoen of jy is besig om iets te doen wat ongeruimd is en jy voel God is ver van jou af of jy voel, jy het net hierdie een mislukking in jou lewe gedoen, en jy voel dat God, jy weet, ons allemaal voel partyke so, dat God kyk na ons en dan en sê, ai, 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 en dan dink ons, jy, maar ek is nie goed genoeg vir jy nie. Of dalk is jy nog besig met iets wat jy nie moet doen nie, in die geheim. En jy wil dalk ontsla raak daarvan, maar jy weet nie hoe nie. Jy weet nie hoe om by die punt te kom waar die verandering kan kom, waar God net weer eens 'n inspraak in jou lewe het nie. Jy weet, ons as mense is mos so goed om alles goed weg te kan steek. Maar eintlik het jy hinkering na die genade van vergifnis en
die geheel maak daarvan. Wat weet julle wat, dat wanneer God sy vergifnis in jou leven inspoel, dan bring het genesing op baie gebiede. Genesing in jou gees, in jou sielsvlak, maar genesing wat ook dan deespoel na jou lichaam toe. En ek dink die beste persoon om te kan geleer van vergifnis is David. Maar ek wil gou vir jou net gou die story vertel van David, hoe hy tot by hierdie plek gekom het waar hy hierdie psalm geskryf het en dit is 2 Samuel hoofstuk 11. En hou net so 'n paar minute by my, so waar ek jou net gou wil inlig, sodat jy Psalm 51 kan verstaan. Nou David was, soos wat julle weet, koning gewees van Jerusalem en Israel. En op hy stadium in sy lewe het hy gegaan en oorlog gevoer teen ander vyande en sy mense, al sy manskappe was so besig om te geveg op die oorlogsveld en hy het afgevat en hy is by die huis. En nou David het gegaan en so 'n bietjie van 'n middagslaapie. Wie van julle hou van 'n middagslaapie? Selfs die konings hou van middagslaapies. So hy het 'n bietjie middagslaapie gevat. En lekker geslaap. Ek dink daarso ek kan my net ek weet nie of julle al daai flieks gekyk het Ben-Hur en al daai nie. Maar het julle al gesien daai plekke wat hulle gehad het, dat is so oop en dat is so warm. Jy weet in die warm liggies waai so. Ek dink hy dit was so 'n dag gewees en daar lê ou David en hy slaap. Ek dink hy het lekker gesnork ook. En hier na 'n lekker middagslaapie staan hy toe nou op. En hy het nou net lus om vas ligte gegaan skep en so en net sy gedagtes weer agter mekaar te kry en laat hy nou weer reg is vir die res van die dag. En die Bybel vertel vir ons en David het gegaan en op sy stoep gegaan en in sy buurman se tuin gekyk. Nou wie van julle weet, jy mens moet nie in jou buurman se tuin kykie. Doen dit net nie. Maar David het gedoen. En terwyl hy gekyk het, is daar besig 'n dame om haarself in daai tyd, ek weet nie, hulle het seker die storte in goed gehad nie. Maar sy was besig om haar te pad. En David sien dit. En omdat David 'n man van gesag is, jy weet, en terwyl ek hierdie gedeelte bestudeer, dink ek, is dit nie maar hoe ons ook vandag en vandagse mense wat 'n gesag is, maar dieselfde streke doen nie. Gebruik hy sy mag om te kan kry wat hy wil hê. En hy roep sy diens mense en sê vir hulle om te kry om na hom toe te kom. En iets gebeur daar. En in een vers gebeur daar 3 dinge. Nou, hoekom ek het noem? Want jy gaan nou sien wat gaan gebeur. Toe Bathsheba by hom kom, toe gebeur daar hy roep haar, hy slaap saam met haar, en hy onteer haar. En na 'n paar weke, toe antwoord sy vir David met 3 woorde, ek is swanger. David skrik so groot, en besef maar, hier moet hy iets doen, want sy eer sal gekrenk word daardeur, en sy naam die modder gesleep word deur Israel, en hy besluit om sy mag hierdie plan te maak, en hy besluit om hierdie vrou se man
te nooi terug huis toe, want hij was een van sy leiers geweest op die oorlogsveld, en net so'n bietjie te gerus, want dan kan hy sê, maar hoe, sorry, jy was hier by die huis, dis nie myne nie. So, laat hy probeer nou vir die man kom, dat kom, en die man sê, nee, David, ek is so loyaal teenoor jou, ek gaan nie alleen huis toe kom, sonder die ander manskappe nie. Hier is David in die moeilikheid. David besluit toe nie, maar goed, as hy nie wil huis toe kom, dan gaan ons hom laat fight. En hy sit hom op die voorste, nou, die tydse fight, was nie soos vandag, waar ons achter machine guns en kanone wegkruip. Hulle het letterlik na mekaar toe gegaan, en mekaar met die swaarde geslaan, dit is baie gross. Maar hy sit hom toe al voor, op die weg voor hen, en hy sê vir die ander man om terug te trek, sodat die ou alleen kan wees. En hy word vermoor daar op die veld. David se probleem is opgelos. So dink hy. Nie baie lank daarna nie, kom maar 'n profeet na hom toe, met die naam van Nathan. En ek dink baie van ons het ook Nathans in ons lewens nodig, om vir ons partykeer te kom vertel, om te sê, wait, as 'n vriend, dit wat jy doen is verkeerd. Of kom ek help jou om jou net weer insig te kry, om te kan sien, waarna toe is jy op pad? Maar ek dink ons is op so'n plek, waar ons nie mekaar wil vertrou nie. En baie keer is het so, dat ons nie, waar baie mense nie mekaar kan vertrou nie. Dit is al so, dat selfs pastore al plekke is, waar hulle nie mekaar vertrou nie. Is verskriklik. Maar ek dink ons moet net weer aan Nathan in ons lewe ontdek, maar in elk geval, en Nathan kom na hom toe en hy sê, hy vertel vir hom 'n story, hy sê, daar was eendag 'n ryk man gewees, met 'n groot trop skape, en sy buurman was 'n arme man gewees, met een lammetjie, en op 'n dag, toe kom kuier daar vriende vir hierdie ryk man, en hierdie ryk man gaan vat daai arme man se lammetjie en gaan slag om vir ete vir sy vriende. En die Bybel sê, toe David dit hoor, toe wil hy die man gryp. En Nathan sê vir hom, David, maar dit is jy. En na hierdie is toe waar David toe nou Psalm 51 skryf. En ek wil 3 punte vanmôre vir jou noem uit Psalm 51, na David se ondervinding met hierdie hele gebeurtenis. Want ek dink baie van ons is dalk Dawids, wat sit in situasies, waar ons nie vergifnis kry nie, maar wat David wel gekry het, maar wat ons voor daai tyd 'n David is. En eerste ding, wat David vir ons leer, in hierdie psalm is, hy bely sy sonde teenoor God. Heel eers is, die rede hoekom hy sy sonde teenoor God bely, is omdat David op in 'n toestand is, wat baie van ons nie is nie, en hoor my mooi, of jy kerk toe gaan of nie, David het geweet, dat God hom lief het. Dat sy vergifnis, sy belydenis nie afhang om God sy liefde te wen nie. So baie van ons wil net dinge doen vir God, of sondes bely, of mooi woordjies praat, omdat ons dink as ons so maak, of ons so sê, dat ons God sy guns sal wen. Dis verkeerd. God het ons al reeds lief. God het vir David reeds lief gehad, en daarom kon David met alle vrymoedigheid gaan en vir die Here sê, Here, ek is 'n sondige mens, en jy kan sien daar's in die eerste verse, hy sê, ek is 'n baie, baie slegte mens, ek het gesondig, maar ek kom en bely my sonde teenoor u, want ek het nie gesondig net teenoor ander mense of teenoor
die wat ek te nagekom het of teenoor myself hê. Maar ek het gesondig teen die Skepper, teen die een wat dit baie saak maak. En dit is U. En ek kom vanmôre en ek kom bely dat ek gesondig het voor U. Wanneer laas het jy gegaan en werklik waar 'n belydenis teenoor God gedoen van dinge wat jy verkeerd gedoen het? Wanneer laas was jy regtig berouvol? En onthou, dit is nie net ons dink as ons hierdie soort van sondes doen, ons het mos so in die kerk so lys. As ek nie dit doen nie, is ek alright. Ja, maar het jy gehoor wat ek doen dit nie? Maar het jy geweet dat sonde is juist dit wat is wanneer jy jou doel mis? Wat sonde beteken om jou doel te mis. So wanneer jy jou doel mis wat God vir jou daar gesit het, is jy besig om te verteer. En beteken moet ons net wanneer om weer op die pad te kom, om doelgerig te word. Met ons sondes bely teenoor God en sê, Here, ek is jammer dat ek my eie pad volg. Ek is jammer dat ek wil doen wat ek wil, my eie wil doen. Maar ek kom bely, ek kan nie anders te as om sonder U hierdie pad te loop nie. En dit is wat al die ander goed, en dan kan ek my sê, hierdie soort van goed wat ons so maklik klassificeer as sondes, is struikelblokke wat my weghou van die een doel, en dit is God homself. Wat alle paai, wat God ons opvat, waardeur hy ons vat, het al een doel voor oor, en dit is om by God uit te kom. En dan gaan David verder, en om net te sê, ek kom bely nie, maar hy gaan het dieper, hy sê, want ware belydenis gaan om te sê, Here, die soek my hart, want in die hart is die plek waar besluite geneem word. In die hart is die plek waar begeertes opkom. In die hart is die plek waar rigting bepaal word in my lewe. En Dawid sê, Here, moenie net ek kom bely nie net my sondes en om dan feit te kom nie. Maar ek kom bely my sondes, sodat U kan kom ondersoek en stel in my diepste wese van my hart. Sodat my hart rein kan wees, skoon kan wees, sodat wanneer my hart rein en skoon is, en my binneste, soos wat hy gesê het, ontsmet word met hyssop, so meer ek rein kan word voor God, hoor my mooi vandag, hoe meer ek rein kan word voor God, hoe reiner kan ek Godse stem in my lewe hoor. En hoe meer openbaring van God kan ek dan ervaar in my lewe. Wanneer jy op 'n plek kom, waar jy voel, jy is afgesny van God af, is nie God wat van jou afgesny is nie, is jy wat afgesny is van God. Want dis nie God wat wegbeweeg van ons nie, dis ons wat wegbeweeg van God af. As jy so op plek kom, ondersoek jou binneste om te sien of jy werklik waar nog rein met God is. En Dawid sê, Here, ondersoek my hart, sodat ek rein kan wees. Tweede ding wat Dawid doen, hy neem volle verantwoordelikheid vir sy dade. Weet, so baie van ons, as ons, val ons mans, ja, maar Here, die vrou, jy weet, jy het my hierdie begeertes gegee, jy het my 'n man gemaak, of Here, ek kan nie help dat my ouers so was nie, of Here, baie verskonings maak ons nie, David sê, Here, ek is die een, wat gesondig het. Ek is die een wat die foute gemaak het. So ek neem vir volle verantwoordelikheid van my verkeerde dade. Want weet julle wat, hulle leer in die AA, het jy al geweet? Hulle leer in die AA, julle weet wie is die AA? Dis nie die koue nie, hoor. Is daai ouens wat alkoholiste was en dan neem hulle deel aan hierdie.
eerste ding wat hulle vir jou leer is om volle verantwoordelijkheid te neem, want wanneer jy volle verantwoordelijkheid neem, erken jy dat jy nie op jou eie krag hierdie goed kan hanteer nie. En baie keer moet ons op een plek kom waar ons op kan sê, ek neem volle verantwoordelijkheid, zodat wanneer ek volle verantwoordelijkheid neem, ek hulp nodig het, zodat God my kan help. Want ons is as mense, en vooral in vandagse tyd, wil ons eie probleem uitsorteer, wil ons eie ding doen, maar ons het een God in ons levens nodig om ons te help, om ons probleme en gemors, wil ek amper sê, te kom help uitsorteer. Want ons dink ons is slim, ons dink ons het alle antwoorde, maar God is die een wat ons moet die leiding gee en die richting moet gee. So David sê, Here, ek neem volle verantwoordelikheid vir my dade. Kom, help my. En jy moet op 'n plek kom waar jy sê, Here, kom, help my, dat ek nie hoef alleen hierdie ding te doen nie. Dan die laaste ding, hy bely voor mense. Hy sê daar so, ek sal gaan vertel van dit wat ek gedoen het. In vers 15 sê hy, ek wil die oortreders u weer leer, dat die sondaars hulle tot u kan bekeer. Hy gaan sê vir sy volk, ek is 'n koning, maar ek wil vir jou vertel, selfs ek het gefouteer, denk julle nie, dit sal wonderlik wees, as ons presidente en konings en hier goed, dit kan erken en sê, ek het gefouteer, teenoor julle en teenoor die land nie, denk julle nie, sal wonderlik wees nie, maar dis wat David gedoen het, en omdat David hierdie soort van goed gedoen het, en hy bely, en hy kom sy Jakobus, hy sê, bely teenoor mekaar julle misdade, nie so dat jy kan gaan skinder nie, maar bely, gaan kry vir jou vertroueling, want weet julle wat, dit is baie maklik om te sê, teenoor God, wat jy nie sien nie, jy vergewe my en jy vergeet daarvan, maar dit vat heel iets anders te, om teenoor iemand te sê, wee, dis wat ek verkeerd gedoen het, en Nathan in jou leven, help my, sodat ek nie weer hierdie fout kan doen nie. Hoop saam met my by God, dat ek in lyn is met God. Maar, julle weet vir die story van die drie pastore. Die een pastoor sê, broer, ek het 'n probleem. Ek sit my hand in die mandjie tydens sonoggend se dienste en ek help myself met so 'n paar rand. Die ander pastoor sê, nee, dit is niks nie, broer. Ek het 'n ander probleem. Ek kan nie op 'n jok nie. Elke keer as ek mense sien, ek kan, dan jok ek vir hulle. Die ander ou sê, die derde een ou sê, hoe ouwens, wanneer maak julle klaar, want ek kan nie wag om hier uit te kom, om te gaan vertel wat julle gedoen het. En dis wat baie keer ons maak. Maar ons moet werklik waar ons misdade beklei teenoor mekaar, moet ons ook 'n Nathan in iemand se lewe wees, dat daai persoon jou kan vertrou met sy lewe, om kan vertel oor wat hom pla, sodat jy deur die gees van God 'n hulp kan wees vir daai persoon. Kan jy dit wees? Maar laaste ding, David leer vir ons dat genesing in vergifnis lê. Dat maak nie saak wat jy verkeerd gedoen het nie, daar vir jou vergifnis is. Soos waar jy vir oggend sit en jy dink dalk aan al die goed wat jy dalk wegsteek of dalk gedoen het, of dalk voel jy vanmôre God is ver van jou af. Dalk voel jy vanmôre, ek is nie goed genoeg om in God se teenwoordigheid te kom nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie
dat ons uit Dawidse leven kon leer van vergifnis. Baie dankie Heere, dat die liefde, soos wat hierdie liedjie vir ons sê, wat die vir ons gehad het, dat die seun gestuur het, sodat ons vandag vry en verlos kan wees. Wil ek bid jy, dat as jy iemand vanmôre in hierdie gehoor sit, wat dag voel, hulle ervaar nie Godse vergifnis, of hulle voel, God is ver van hulle, herinner ons aan Dawid, sy verhouding van vergifnis wat hy met u gehad het, en leer ons om te aanvaar die liefde van God in ons levens. En ek dank u daarvoor. Amen.